Goeiedag en baie welkom hier saam met ons. Ons kyk na die woordjie getrouheid. Uit die vrug van die gees uit. En is een van die moeilike woorde, vriendelikheid, blydskap, getrouheid. En dan wonder jy, wat beteken getrouheid? Hoe moet ek getrou wees? Dit is iets van jou loyaliteit, jou betroubaarheid. Maar vandag se skrif leer ons, waar kom getrouheid vandaan? Hoor wat sê die woorde, 1 Johannes 1 vers 9 sê, maar as ons ons sondes bely, Hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Hoor hierdie woorde, hy is getrou. Getrouheid begin by God. Sy ja en sy nee. Getrouheid is, God sal doen wat hy beloof het. Nou, die hele Bybel is een groot story van Godse getrouheid. Hy het in Genesis gesê, hy sal iemand stuur wat die slang se kop vermorsel en redding vir die mensdom bring. En dan bring hy Jesus. En Jesus sterf en betaal die prys. Hy het weer aan Jesus 'n klomp beloftes gemaak. Jy sal nie in die dood agterbly nie. Jesus staan uit die dood uit op. En so kan ek aanhou. God se getrouheid is wat God God maak. So ek en jy, ons dien 'n getroue God. Dis waar my en jou getrouheid vandaan moet kom. Ons moet uit hom uit. Die oorsprong van getrouheid moet ons uitleef. Ek dink baie mense sukkel ook daarmee en sê, ja, maar jy kan nie God altyd vertrou nie, jy weet, God is sy gedagte is nie my gedagte, God se wees nie my wees nie. En wat ons eintlik sê is, hy is nie so betroubaar nie. Pas op, God is betroubaar. Dalk verstaan jy hom verkeerd, dalk sien jy goed verkeerd, dalk hoor jy goed verkeerd, maar God is betroubaar. En dis die oorsprong van my en jou getrouheid. Ons leer het by ons vader, ons leer het by ons papa. Hy is hierdie een wat jy kan vertrou. Daarom moet ek en jy ook sulke mense wees. Kom ons bid saam, dat sy getrouheid in ons afwryf. Hemelse Vader, ons kan U leer ken, reg deur die Bybel, as 'n getroue God. U is getrou en regverdig. En Here, dis waarom dit deel van die vrug van die Gees is. God, U vra nie vir my iets wat ek nie kan wees nie. Ek is geskape in U beeld en U gelykenis. Daarom is getrouheid ook binne in my. Maak my 'n mens meer in U beeld en U gelykenis as dit kom by my betroubaarheid. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.